Reply vir my hoe en ek wys vir jou hoe maklik is dit om die digitale bemarkingsstelsel te doen. Hoe maklik is dit om geld in dollars te verdien deur slegs 2 ure 'n dag te werk? Almal is bang. Jy's bang as jy jou eerste tree gee, jy's bang as jy skool toe gaan want dit is iets nuuts. Net so is jy bang as jy klaar is met skool en jy stap in die werkswêreld in en jy moet iets nuuts aanpas. Dan is almal is bang vir alles wat hulle nuut begin. Vir enige iets wat jy nuut aanpak, is jy maar bang en jy's onseker. Dis normaal. Jy weet, jy het geen education nodig nie, jy het geen vaardighede nodig nie. Jy moet net begin. Die moontlikhede is daar. Yes. Om in dollars te verdien, yes. Om finansiëel vry te wees, yes. Om 'n miljonair te word, yes. Met tyd, yes. Om jou vaardighede op te skerp, yes. Om jou lewe te verander, yes. Al daai moontlikhede is daar. Jy moet die eerste stap neem, daai besluit om te wil begin. As jy nie 'n lyn in die water het nie, gaan jy nie 'n vis vang nie. Maak jou moontlikhede jou realiteite.